Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 40 dae van oorwinning uit ons lydingstydsreeks. Vandag is die 16de aanbieding van lydingstyd. Ek wil met jou gesels oor oorwinning oor afhanklikheid. Maar eers lees ek vir jou uit Psalm 16 vers 5. Die Here is my erfdeel en my beker. U hou my lot in stand. Ons raak maklik afhanklik van dinge wat vir 'n oomblik troos bring, prestasie, erkenning, verhoudings, gewoontes. Dit alles kan goed wees, maar dit kan ook ons redder begin word. En wanneer dit wegval, dan val ons saam weg. Psalm 16 herinner ons dat God alleen genoeg is. Nie as 'n teorie nie, maar as 'n lewensanker. Jesus gaan die pad van ontbering. Hy het nie aardse sekerhede nie. Hy het nie beskerming nie. Hy het net sy vertroue in die Vader. Oorwinning oor afhanklikheid beteken nie jy gee alles prys nie. Dit beteken jy skuif jou diepste vertroue terug na God toe. Jy leer om nie jou identiteit te bou op wat jy het nie, maar op wie jy bou. In lydingstyd ontdek ons God neem nie alles weg nie. Hy gee homself terug. Daarom wil ek graag vir jou bid. Here, U sien hoe maklik my hart aan ander dinge vasklou. Ek soek sekuriteit in wat ek doen en wat ek het. Vergewe my waar ek dit my redding gemaak het. Leer my om U as my enigste erfdeel te vertrou. Wanneer sekerhede wegval, herinner my dat my lot in U hand is. Maak my los van valse steunpilare. Bind my hart styf aan U alleen. U is genoeg vir my. Amen. Mag jy 'n geseënde naweek hê en ek gesels graag maandag weer met jou en dan oor die oorwinning oor gebrek aan selfbeheersing. Tot dan.